Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie sonoggend. Ja, dit is so 5:30 hier by ons, so dit is nog pik donker. Ek wil u uitnooi na vanoggend se eredienste. Ons het vanoggend eredienst in Ween in 8:00, 10:00 in Escort en ook dan 5:00 vanmiddag in Ween in Mooirivier. Ekskuus. Is baie welkom by enige van die dienste. Vriende, ons gaan voort met Jeremia 17. Jo, ongelooflike hoofstuk en pragtige tekste daar. Vanoggend is ons by vers 12 en 13. 'N roemryke troon verhewe van die begin af is die plek van ons heiligdom. Here, die hoop van Israel, almal wat U verlaat, sal beskaam staan. En nou kom die woorde van die Here. Ja, wie van my af wegdraai, sal in die grond geskryf word, omdat hulle die fontein van lewende water, die Here, verlaat het. So. Vriende, mag dit net nooit met my en jou gebeur nie. Mag ek en jy nie die fontein van lewende water verlaat nie. Kom ons hou vas aan die geloof. Kom ons hou vas aan die Here. Al gaan dit baie keer moeilik, al sukkel ons baie keer om te glo. Die Here is ons rots. Hy is ons fontein van lewende water. Na wie toe anders sal ons gaan? Amen. Heer Almachtige God, baie dankie dat ons U mag aanroep en vir U mag ken. En ja, Heere, ons bely dat ons vir U nodig het. Ons het die fontein van lewende water nodig. Kom en les ons dors. In die naam van ons Heer Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi dag hê. Tot ziens.